Dr. Tersia Oosthuizen. Lig op geestesgesondheid, Dr. Tersia Oosthuizen van die Noordwes Universiteit, bedryfs- en voorligtingsielkundige. Goeiemôre Willem, goeiemôre luisteraars. Op hierdie Sondagoggend groet ek u met die wonderlike Shalom wat ons in die begin van hierdie jaar gesê het. Kom ons spreek dit uit oor hierdie jaar en oor ons lewe. Oor 5 dae vier ons Paasfees. En dis dalk goed om vir 'n moment stil te staan en te kyk, wat is ook die emosionele en die sielkundige waarde daarvan om deel te neem aan die Paase. Nou ons weet dat hierdie godsdienstige vakansiedae of dae baie diep betekenis vir baie van ons inhou as individue en ook as gemeenskappe. Maar boonbehalwe die spirituele en die kulturele waarde wat ons hieruit kry, is daar ook baie spesifieke waarneembare voordele vir ons geestesgesondheid. Ja, positief en negatief. So ek gaan nou eers bietjie gesels oor die positiewe. En ek dink die eerste saak is dat dit ons letterlik uitlig en ons kom by daardie bo-menslike ervaring waarna ons al dikwels verwys het, want dit is ook 'n tyd verskoning van hernuwing, waar ons kan reflekteer, waar ons kan hoop, waar ons kan stil wees, waar ons letterlik opnuut weer die waarde van die lewe hier en nou en 'n ewige lewe vorentoe kan besef. Daar is baie temas hier rondom, nie net aan die een kant die tema van Christus se prys nie, maar ook die dierprys wat hy betaal het, en dan uiteindelik ook die opstanding wat vir ons daardie hoop gebring het. En daardie saamwees met families, met vriende. Nou, by ons in die Hervormde Kerk is dit vir my mooi geleentheid, as ons nagmaal gebruik, dan gaan sit ons almal rondom die tafel en gebruik nagmaal. En dit is my beeld wat sedert kindertyd vir my vasgelê is. En dit is om saam 'n brood te kan breek. En in hierdie betekenis om saam in hierdie tyd ook te kan gesellig wees, te kan saam eet. Met ons verskillende tradisies. Curryvis, sogenaamde hot cross buns of wat ook al. Dat ons bietjie sal wegkyk van, mens moet nou nie goed agter dit gaan sien wat dalk nou nie 'n geestelike invloed of wat ook al. Kom ons vier dit met die simboliek wat vir ons belangrik is en wat ook vir ons families en ons gesinne belangrik is. En ek dink daar kom ook hierdie hele ervaring van die gesinsrituele wat vir ons 'n diep verankering gee in terme van wie is ek en waar kom ek vandaan. Want van 'n sielkundige perspektief is hierdie gestruktureerde tradisie iets wat my nie net help om weer te weet ek behoort nie, maar dit is ook iets wat my stres verminder, want dit hou verband met my gesinsverbintenis, met sosiale ondersteuning, en ons kan vir onsself dink, ons gaan saam kerk toe, ons gaan almal saam, ons is natuur, ons gaan soek die paaseiers, die kinders geniet dit. Dis hoekom ek sê, kom ons geniet net iets van die tradisie, net vir wat dit is, sonder om nou sekondêr goed agter dit te gaan soek, wat nou gaan impakteer op, nee, ons kan nou nie paaseiers eet of gaan soek of wat ook al nie, want dis nou nie in ooreenstemming met ons geloof nie. Die Here ken ons hart, en hy weet waaroor dit uiteindelik gaan, as ek
in my betrokkenheid saam met my gesin, met my kinders en my kleinkinders, saam met geliefdes, saam met diegene in die geloofsgemeenskap, hierdie Paastyd ook my eie maak, ook iets daarvan wat ek kan onthou, 'n tradisie wat ek kan vestig, want ja, ons is hartseer, omdat ons weet deur watter oneindige pyn en marteling Christus gegaan het, om vir ons sondes te sterf. Maar in hierdie pyn en marteling, weet ons ook, was daar reeds die hoër doel ingebou, van waarom hy dit doen, en dan die uiteindelike opstanding. So dis ook 'n tyd van diepe besinning, maar van blydskap. En daarmee saam dink ek, belangrik dat ons 'n gedagte hou, dat hierdie ook 'n tyd van emosionele genesing vir ons kan wees. 'n Tyd waar ons regtig by die Here kan gaan stil sit, waar ons kan gaan stil word, waar ons met hom kan praat, en vanuit 'n geestelik, spirituele of 'n sogenaamde welstandsperspektief, is hierdie verbintenis met die bonatuurlike iets wat vir ons baie emosionele stuurkrag gee om voort te gaan in ons lewe. Luisteraars, Willem, dit is ook so, dat daar 'n keersy is tot hierdie geestesgesondheid wat ons tydens die Paase kan ervaar. Vir baie kan dit baie stresvol wees en baie angstigheid veroorsaak. Die verwagting dat dit vir ons vreugde kan bring, vir ons saam met familie en vriende kan wees, kan dalk teleurgestel word. Ja, dis ook 'n tyd van addisionele stres, want onthou, dis addisionele voorbereiding, kan finansiëel addisionele uitgawes meebring, maar dit is ook iets wat, as ons kyk na wat is ons verliese sedert die vorige Paastyd, waar geliefdes nie meer met ons is nie, en waar ons eintlik nou ook meer intens bewus is van hierdie verlies, rou, die diepe hartseer van daardie verlies van mense wat nie meer saam met ons is nie. En hierdie tyd kan vir ons dan ook 'n diepe herinnering wees, wat daardie gemis en die intensiteit daarvan terugbring. Saam met familie en vriende te kuier, maar daardie persoon se sitplek is leeg. Daar is ook iets soos godsdienstige trauma en konflik, want baie persone het dalk nie dieselfde ervaring van vorige Paastye en geleenthede nie. En daar is 'n bietjie van 'n geskiedenis waar mense so amperlik sê vlak van jy is nie werd om te dink dat jou sondes jou vergewe kan word nie. Ons het verlede week hieroor ook gepraat, en die vorige week kortliks daar geraak. Ek is dit werd dat Christus ook vir my gesterf het, maar dit kan saam met boodskappe wat ek in die verlede hieroor ontvang het, by my tog raak aan 'n stukkie trauma. En dit kan ook wees dat ek met opgewondenheid dink, ek gaan nou weer begin om die Paasfeestyd te vier en te geniet, maar nou is diegene rondom my of in my groter gemeenskap skepties oor my. En dan bring dit my terug by, as ek weet wie ek is, en soos ons vorige keer vir mekaar gesê het, as ek weet dat God my goed bedink het, toe hy my geskape het, het hy my ook waardig genoeg geag. En is dit ook die boodskap wat ek moet saam met my vat, indien ek een of ander baie slegte ervaring of trauma van verwerping deur die geloofsgemeenskap in 'n vorige Paastyd ervaar het. Dit is dan ook so dat nie almal noodwendig 'n familie het of 'n vriendekring saam met wie hulle hierdie Paastyd gaan vier nie, en dat die sosiale gebeurtenis vir hulle baie beperk gaan wees en dalk hulle isolasie en alleenheid juis gaan beklemtoon. Indien dit gebeur,
is die belangrike wat ons hier moet onthou nog steeds. Ek as mens gaan hierdie tyd te binne met my eie spirituele ervaring en wyse waarop ek die Paase vier. En dit beteken, dalk moet ek myself net weer bietjie gaan bedink en herdefinieer. Wie en wat is ek? En wat beteken die Paase vir my? Veral wanneer hierdie vir my 'n alleentyd is. So ek met my emosies ook, my hartseer dalk, my gevoel van ek is op my eie, my angs, of dalk die nostalgie van terugdink aan vorige Paastye sodanig bestuur dat ek nog steeds indagtig hierdie tyd vir my 'n spesiale viering kan maak. Dan is dit ook so dat ons, soos ek gesê het, moontlik verliese ervaar het. Kom ons sê persone wat argumente onthaalwe deur 'n egskeiding gegaan het. Nou is dit 'n totale nuwe aanpassing. Dis 'n nuwe ritueel. Kinders is dalk nie almal saam nie, party is by pa of party is by ma, maar die geskenktheid wat hierdie egskeiding meegebring het, wat daartoe aanleiding gee dat ek hierdie hele situasie van waar ek nou is, moet herdefinieer en sodanig aanpas dat dit my nie oorweldig nie. So daarom, en dit is ook die ander saak, moet ek kyk na die grense wat ek trek in terme van wie, wat, waar gaan ek toelaat, ook vir myself, om my op hierdie stadium te misbruik of te oorspoel. En is dit ook die tyd wat ek nuwe tradisies in my gesin of vir myself kan vestig. Soek 'n tyd soos ons gesê het, of in die verlede, waar ons werklik kan by mekaar uitkom. En wil ek tog vir families en gesinne vra, wat weet dat mense deur 'n moeilike tyd gaan, nooi hulle in, maak hulle deel hiervan, dat ons almal saam in die hoop en optimisme wat hierdie tyd bring, kan deel. Mag hierdie laaste voorbereidingstyd tot Paase vir almal 'n baie geseënde tyd wees. Was dan Dr. Tersia Oosthuizen met lig op geestesgesondheid.